Goeiemiddag, goeiemiddag. Ek het baie opgewondende nuus vir julle allemaal. Volgende Saterdag aand in Grabouw, volgende Saterdag middag in Grabouw, gaan my laaste optrede wees vir 2020. Ek gaan optrede saam met 'n koor en ek gaan heeltemal 'n hele set doen. Ek het vriende van my wat gaan kom van Austin, vriende van my van Makassar, so Hermanus, Austin, Gansbaai, Bedaarsdorp, hulle allemaal is in die huis, en my mense van die Kaap, asjeblief, kom julle ook. Op my Facebook gaan die details wees van die concert, gaan die data aan wees, COVID protocol gaan in plek wees, so jou masker bring jy saam, en kom die nie heren saam met my, dit is die 1 december, dit is die laaste maand van 2020, het was een moeilike jaar vir ons allemaal, en ek wil net vir die heren dankie sê, en ek wil die heren dankie sê in die teenwoordigheid saam met julle, en kom die nie heren saam met my, die song selection gaan amazing wees, ons gaan die naam van die heren groot maak, ons gaan kom dankie sê dat hy vir ons bewaar en beskerm het, tot hiertoe. En as vertrou op die Here dat die Here vir ons gaan deurkom op 'n bonatuurlike manier. So volgende Saterdag, die plek gaan wees Grabouw. En kom support vir my asseblief. Is net deterrent. Is my laaste optrede vir 2020. En kom ons maak het spesiaal, kom ons maak het groot. En ons verwag 'n groot seëning uit die hand van die Here uit. Ek gaan die kontaknommer ook onderaan los. Julle kan die pastoor of die mense daar kontak. Maar het gaan ongelooflik wees. Het is een moed, julle moed daar wees. Het is die laaste concert waar Ruben Davids optree vir 2020. Is net deterrent. Ek is die hoofkunstenaar. So ek gaan letterlik al my favorite songs doen. Ek gaan vir die eerste keer die nieuwe song doen, Kan die Heere Jou Vertrou. Ek is baie excited vir die, ek het dit nog nooit gedoen nie, met die band nie, so ek gaan dit volgende Saterdag doen. So asjeblief, sê vir mekaar aan, sê die boodskap, en kom die Heere saam met my. Het een baie mooie dag, en die Heere sien nie.